baie welkom vir elkeen van julle hierso. Dit is sommer lekker om almal hier te sien. Die son skyn en dis helder lig en ons is weer aan die gang. Wil jy nie sommer so omdraai, iemand voor jou, agter jou net groet en sê baie welkom vanmôre hierso. Dalk het julle nog nie gegroet nie. Ons weet dat julle baie uitgemis het met die baie dankie. Dat julle baie uitgemis het met die kamp. Dit was so 'n bietjie kouterig, moet ons nou eerlik sê, maar daar was daarom so sommige van ons gemeentelede gesê die ou mens poele daar binne is huis. So ons het goed gebruik gemaak daarvan. Dit was baie lekker. En sommer net die saam kuier en saam wees was 'n regte vreugde geweest. So ons is baie dankbaar. Dankie vir almal wat kon saam gaan ook. Ons het ook nie baie verjaarsdae hierdie week nie. Maandag is dit S Freyser, Dinsdag Jolanda Joubert, Vrydag Dine Marie Matthijsen. Is enige van hulle hierso vandag? Ek kyk so vinnig, ek sien nou nie een van hulle hier raak nie, maar nou kan ek glad nie onthou wie het laas Sondag of in die afgelope week verjaar nie. So nou moet julle vinnig julle hande opsteek dat ons kan sien wie het in hierdie afgelope week verjaar, dat ons daarom net kan seker maak jy gaan nie met 'n droomhond huis doen. Is daar enigiemand hier wat die afgelope week verjaar het? Daar's sy. Wie het verjaar? Karen. Daar's hy. Karen, baie geluk vir jou en daar's hy. Dirk, vreeslik dankie. Baie geluk Karen, mag dit regtig 'n geseënde. Ek sien jy en Petronel verjaar op dieselfde dag. Nou dat ek daaraan dink. Ja, is Petronel hierso? Kyk net gou. Is daar nog iemand wat hierdie afgelope week verjaar het? Nou gou kyk. Ek nou altyd mooi seker maak vir om Philip nie sy hand opsteek nie, want hy verjaar elke week. So ons nou daar's hy. Nee, maar dit lyk vir my ons het almal gekry. En baie geluk vir julle ook en mag die Here regtig vir julle seën in die nuwe jaar. Ons is vandag met ons klein profete is ons by Sefanja en volgende week is dit Habakuk. So dis regtig 'n baie mooi boek. Dis 'n aangrypende boek en ons ken natuurlik vir Habakuk baie goed na aanleiding van die lied wat geskryf is van Habakuk. Maar so onthou, ons sal nou môre ook die audio filetjie uitstuur, maar julle kan gerus intussen begin om Habakuk te lees as julle wil. En dan onthou asseblief die 13de September is dit die trail run wat deur of ten bate van CMR aangebied word. Dit gaan naby Buffelsvlei wees. So dit word nou lekker warm. Dis 'n goeie tyd om nou fiks te kom. Ek sien Jannie, julle is hard in die oefen en daar's 'n klomp ouens wat alreeds reg en fiks is vir hierdie ding. Maar vir die wat nou nog nie reg is nie, daar is nooit te laat nie. Al gaan stap jy dit, dan is jy nog steeds welkom om deel te neem. Ons sal graag wil hê elkeen van julle moet daaraan deelneem. Baie belangrik, volgende Sondag gebeur daar nou iets groots hier by ons. Dis Bybelsondag volgende Sondag. En ek het eintlik nou nogal gedink, ek wens Bybelsondag het saam met vandag geval, want dit sou nou eintlik ook baie spesiaal gewees het. Maar dit maak nie saak nie. Volgende Sondag is Bybelsondag, die hele land deur gaan kerke fokus op die woord van die Here. En dan gaan ons ook volgende Sondag gaan oom Philip vir ons weer so 'n papier maak wat ons sê Bybel en almal van julle bring hierdie kartonnetjies waarin julle nou julle geldjies gesit het, gaan julle bring en ons gaan al daai geldjies hier op dit pak en dit volmaak. So nou wil ek sommer hoor, is daar enige iemand van die kinders wat nie so 'n boksie gekry het nie? Daar's hy, kom haal gou een. Saldernay, kom haal gou by my. Is daar nog iemand? Daarso, kom haal gou. Okay, ek gaan hierdie nou vir myself hou en ek gaan nou vir julle gee wat julle self kan bou. Daar's hy, want dit is baie meer pret om homself te bou as hierso, Riley. Daar sy baie mooi en nog ene. Ek vergeet altyd vir hierdie wensels het ek 'n handvol nodig. Daar sy. Daar's nog ene. Dis al die kinders nou gekry. Daar sy. Ek dink ons is dan reg. Hy maak sommer so 'n spaarbussie waarin ons daar's bo 'n gleufie en jy gooi jou geldjies daarin en dan as Here wil volgende Sondag bring ons dit saam en dan gaan ons dit ook so dan bymekaar voeg en daarmee gaan ons Bybels koop. Nou wil ek sommer net vir julle sê, baie interessant. Die Mariani het sommer net in hierdie afgelope week het sy by Steelpoort Laerskool gevra as daar kinders is wat nie 'n Bybel het nie, dan moet hulle na toe kom en hulle name kom opgee. Daar het reeds 109 kinders hulle name kom opgee by Steelpoort wat nie 'n Bybel het nie. So ons het nou reeds Bybels bestel dat ons vir hulle elkeen 'n Bybel kan gee. Maar ons wil graag hoor, elkeen van julle gaan vra jou maatjie,
Het jy 'n Bybel? As jou maatjie nie 'n Bybel het nie, dan kom jy volgende Sondag en jy sê vir ons, my maatjie Kosie of Pietie of Sunny of wie ook al het nie 'n Bybel nie, en dan wil ons graag seker maak dat ons vir hulle ook 'n Bybel kan gee. So ons wil seker maak elke kind wat ons mee in kontak is, het 'n Bybel. Ons het op hierdie stadium by Steelpoort het hulle maar Afrikaans en Engels. So ons het Afrikaans en Engelse Bybels gekry. As daar kinders is wat spesifiek 'n Seperi Bybel wil hê, dan kan ons dit ook bestel. Die Bybels kom redelik vinnig as ons dit bestel, so as ons dan nou redelik gou getalle het, as julle dalk in die week selfs my kan laat weet, dan help dit al. Maar ons het nou 'n klompie ekstra Engelse Bybels bestel, want ons het 'n klompie Afrikaanse Bybels. So dit is op pad, so daar sal 'n klompie wees. Baie dankie. Ja, as julle weet, die pryse van alles het nogal duur geword en dis vir ou skrikwekkend as jy gaan kyk na 'n gewone hardeband Bybel wat al 170, 180 partyplekke tot R320 kos vir 'n Bybel. So dan besef 'n mens dit is 'n hoë koste, maar ons wil dit graag doen en in geloof gaan ons dit aanpak en ons glo dat die Here ook vir ons gaan voorsien daarvoor. Die lentemark word beplan vir Woensdag die 24ste September. So hou dit asseblief in gedagte. En dan dieselfde dit is die 24ste September. Die 24ste Augustus wat nou met ander woorde volgende Sondag is ook ons nooi 'n vriend Sondag. So dit is altyd 'n wonderlike tyd om 'n maatjie saam te bring of bure saam te nooi of vriende of kollegas, enige iemand wat jy weet wat nou nie gereeld in die kerk kom nie, nooi hulle uit te sê, man, kom saam met my en ons gaan Sondag kerk toe, dit gaan wonderlik wees. Ons kerkraadsvergadering vind plaas op die 27ste Augustus, as al die kerkraadslede net dit asseblief 'n knoop in die oor maak en julle sal agterkom, dis op 'n Woensdag aand. So ons kon hierdie keer nie op 'n Dinsdag aand nie. Ek en Jeanette is besig met Veritas opleiding vir die volgende module op 'n Dinsdag aand en dis nou internasionale ding wat aangebied word, so ons kan nie daai aand geskuif kry ongelukkig nie. So ons het die kerkraadsvergadering het ons geskuif na die Woensdag aand, as julle net daar aandag gee. Dan wil ons sommer vir Mariani sê baie geluk. Mariani, ek moet vir jou sê baie geluk. Ons is so trots op jou. Mariani is een van 3 onderwyseresse wat in die land gekies is as wiskundeonderwysers wat vir 3 weke China toe gestuur word vir 'n seminar en opleiding. So dis regtig 'n groot gebeurtenis. Ons is baie trots op jou en baie dankbaar saam met jou. Kom ons gee vas hom 'n lekker hande klap. Also, dis altyd 'n vreugde om te kan deel ook in mekaar se vreugdes en die goed gaan. Dan ons by ons gebedslys bid ons nog steeds vir Jan van Wyk. Ons is baie dankbaar, Carla, dat jy hierso is vandag en dat jy op die been is en dat dit al soveel beter gaan. En ons hou aanbid dat die Here jou volkome sal genees en vir jou volkome sal herstel. Baie sterkte vir jou en baie dankbaar teenoor die Here. Dan Marley is ook hierso. Marley het ons op die gebedslys nou al vir 2 weke en Marley is besig met nuwe behandeling om haar van die insulienpomp af te kry. Sy is op 'n permanente insulienpompie en dis nou nuwe medikasie wat sy pille gebruik en dan is sy nou besig om af van die insulien af te kom. En sy is op die oomblik nou net op 25% van wat sy aanvanklik was. En dit lyk of dit werk. So ons is baie dankbaar. Maar kom ons hou aanbid vir Marley dat die Here vir haar sal seën, sal toefou, sal genees en dat haar liggaam sommer sal herstel. Ons is regtig lief vir jou en ons is opgewonde oor dit wat die Here ook besig is om te doen in jou liggaam. En dan bid ons vir Melise. Melise sal julle onthou het dit was so 'n storie gewees, net kort na Chanel se voetoperasie het Melise haar voetligamente geskeur operasie gehad en ek wou maar verbeel daar was 'n derde persoon wat op 'n stadium hier met 'n gipsvoet aangekom het, maar was dit nie een van julle vermelings nie? Daar's gewoonlik ernstig gipstersprake daar. Maar hoe dit ook al sy, dit was Melise se voet het toe nou die ligamente vasgegroei en toe sy nou verlede week het sy toe nou of eintlik 2 weke terug al gestruikel terwyl sy gedraf het en toe nou terug ons dokter toe en toe het hulle gesê ligamente het weer afgeskeur as beentjies wat gebreek het in die enkel en in die knie. So sy's Sondag of Maandag. Sondag is sy geopereer
En sy is terug by die huis, maar sy moet nou vir 2 weke moet sy nou plat lê. So kom ons dink aan Melise, ons bid dat die Here vir haar ook sal vashou in sy hand van liefde en genade. En dan bid ons nog steeds vir Jeanette ook. Jeanette het julle weet nou van haar skoueroperasie en al die dinge daarmee saam. Sy's voor regtig hoor en siek. So dis hoekom sy vandag ook nie hier is nie. Maar kom ons bid vir haar dat die Here vir haar ook genesing en herstel sal gee en dat die pyn ook sal genees wat vir haar ook maar swaar is party dae. En dan Jeanette se boetie Marius is ook hierdie week geopereer, dieselfde skouer, feitelik dieselfde operasie. So as iets met die familie lyk vir met skouers, ons bid dat dit nou hierso stop en dat almal nou skouer in die wiel sal sit. Maar ons bid vir Marius ook dat hy sal herstel en dat dit regtig met hom goed sal gaan. Marius is die persoon wat vir ons hierdie kateder gebou het en wat ook vir ons hierdie kruis hier agter gemaak het in die kerk. So ons is elke keer as ons dit sien, dan onthou ons hom en sy hande werk ook. Maar baie dankie as ons vir hulle ook saam bid. Ek dink dit is al ons afkondigings. Dis nou 'n hele klomp, so ek hoop julle almal onthou dit, maar ek het dit aangestuur vir oggend. So ons glo dat almal sal onthou. O ja, natuurlik net onthou die bloedbank gaan net nou hier aankom en as jy graag wil bloed skenk na die erediens dan kan jy gerus in toe gaan. O, is dit klaar hier? O, is dit hulle wat die alarm afsit? Ek hoor ernstig gaan 'n alarm af. Het jy die steel by jou, Philip? Op daai remote se bitknopie, as jy net om die hoek loop, dan behoort hy af te gaan asseblief. Ag, baie dankie. Ekskuus julle, ons het vanmôre probleme met die internet gehad hierso en toe die res van die dinge nou nie mooi gefunksioneer en als oop en toe gekom nie. Kom ons word stil en dan word ons net rustig voor die Here. Here, ons Here, hoe geweldig groot is U mag, U majesteit, U heerlikheid. Dankie dat ons voor U kan buig en kan weet dat daar net een ware God is. Ja, Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. En Here, voor U alleen buig ons vandag in dankbaarheid, in verwondering oor wie U is, oor die goedheid en U guns. Here, ons bid dat U asseblief nou vir elkeen van ons sal ontmoet. U ken ons lewens. Ja, Here, U ken elkeen wie se naam ons genoem het vandag. En ons bid, Here, dat U vir elkeen van ons vanmôre hier in U rus en in U vrede sal inbring. Ons dank U daarvoor. In die wonderlike naam van Jesus ons Here. Amen. Mag die vrede van God, wat net God kan gee, mag dit vandag met jou wees. En mag hy vir elkeen van ons veilig hou in sy hand. En mag ons die guns en die grootheid van God vandag beleef. Ons gaan die Here saam loof en prys. En ons sing vanmôre, gaan ons 3 liedere sing en ons sing met die begeleiding van die rekenaar af. So ons gaan mooi luister. Nico, jy moet hom maar lekker hard sit vir ons hoor, want ons het nou baie mense wat gaan sing, dat ons lekker kan saam sing. En nou wil ek heel eers vir die kinders vra, julle moet my nou help, want ons eerste liedjie is hy hou die hele wêreld in sy hand. En julle ken dit mos, nee, hy hou die hele wêreld in sy hand, hou die hele wêreld in sy hand, sing dit 3 keer, dan hy hou die kleinste, fynste babatjie in sy hand. En dan, as ek reg kon onthou, is dit die grootste dinosaurus, nee, grootste dinosaurus in sy hand. En dan hou hy vir oupa en ouma wat met die kiddie loop, hou hy in sy hand. En dan hou hy vir pappa en mamma en vir boetie en sussie. Hou hy ook in sy hand, daai wat jy so terg by die huis. En dan eindig ons weer met hou die hele wêreld in sy hand. So ek wil almal sien dat julle saam met my dit wys. Kom ons staan op en ons sing hy hou die hele wêreld in sy hand. Hele wêreld in sy hand, hy hou die hele wêreld. In sy hand, hy hou die hele wêreld. In sy hand, hy hou ons almal in sy hand. Hy hou
fynste babatjie. En sy hande hou die kleinste fynste babatjie. En sy hande hou die kleinste fynste babatjie. En sy hande hou ons almal in sy hand. Hy hou die grootste dinosaurus. In sy hand, Hy hou die grootste dinosaurus. in sy hand, Hy hou die grootste dinosaurus. in sy hand, hy hou ons almal in sy hand. En wat van my? Vir jou en my ook. In sy hand, hy hou vir jou en my ook. In sy hand, hy hou vir jou en my ook. In sy hand, Hy hou ons almal in sy hand. Hy hou vir oupa en ouma. In sy hand, hy hou vir pappa en mamma. In sy hand, hy hou vir boetie en sussie. In sy hand, hy hou ons almal in sy hand. Hy hou die hele wêreld. In sy hand, hy hou die hele wêreld. In sy hand, hy hou die hele wêreld. In sy hand, hy hou ons almal in sy hand. Daar sê, dis sommer lekker. Sê gou vir die persoon langs jou. En Jesus hou jou ook in sy hand. Sê gou vir die persoon langs jou. En hy hou vir jou ook in sy hand. Ja, en as ons so bewus word daarvan dat God so groot is, dat hy die hele wêreld in sy hand hou, dat hy soveel groter is as ons of enigiets wat ons ken, dan wil ons kom en dan wil ons kom sê, kom ons loof en dank nou die Here, want hy is so goed. En ons buig voor hom in aanbidding neer, want hy is waarlik God. Kom ons loof en dank nou die Here. kom ons loof en dank nou die Heer. Vir al sy liefde ons bewys, ons lewens leer. Hy bewaar ons, hy maak ons vry. Hy sal vir ewig altyd in ons bly. Loof die Heer, kom ons loof die Heer, dagliks meer en meer, vir goedheid, vir die voorreg om vandag sy kind te wees. Kom ons sing nou saam, kom ons prys sy naam, gee jou hart aan hom en hy sal ware vrede gee. Gee jou hart aan hom en hy sal ware vrede gee. En daarom wil ons nou kom sing ook en sê, maak my nou stil, Heer. Maak elkeen van ons stil, in ons gedagtes, in ons emosies, in ons harte, met ons lewens, met alles wat in ons gebeur en om ons gebeur. Want Here, ons wil graag hoor wat U vir ons sê. En daarom sê ons nou, maak my nou stil, Heer.
Here, wat 'n voorreg om te kan weet dat ons as mense deur U gemaak is. En Here, dat ons selfs nie eers in staat is om na U toe te hardloop nie. Maar Here, in U genade ontmoet U vir ons. Trek U vir ons in. In U genade praat U met ons en Here, help U vir ons om te kan luister, om te kan hoor, om te kan onderskei wat U stem sê. Here, en dit is so voorreg om ook deur die Ou Testament te kan blaai en te kan sien hoe dat U op wonderbaarlike maniere in die Ou Testament met mense van daardie tyd gepraat het en nog steeds met ons praat vandag. Daarom Here, as ons vandag lees uit die boek van Sefanja, is dit nie maar net om te verstaan hoekom die boek daar is nie, maar is dit regtig ook om te hoor wat sê U vir ons. En help vir ons om vandag te hoor en om nader aan U te kom in Jesus naam. Amen. Ek wonder wie van julle het al gewens dat jy net so eentjie in die toekoms in kon sien. Jy net so 'n bietjie kon weet wat gebeur. Jy weet as jy nou vanaand leer vir 'n toets en jy dink so by jouself, as ek net kan weet wat staan op daai toets. Joshua, jy al so gewens. Ja, dit sou baie lekker wees nie. Om te kan weet wat is dit wat môre in daai toets gevra word, dan maak dit my leerwerk soveel baie makliker. Of om te kan weet as ek nou op 'n sekere manier iets sê of iets doen, wat gaan die uitkoms wees? Hoe gaan mense reageer daarop? Gaan dit goed wees of gaan dit sleg wees? Dit sou nogal lekker wees om sulke goed te kon weet. Maar die Here sê vir ons dat ons tevrede moet wees met dit wat hy vir ons gee. En dat wat ons vandag het, is die gawe van God. Maar deur die eeue heen was mense gefassineer met die toekoms en wou mense altyd so bietjie meer weet van wat gaan nou vorentoe gebeur. Die dilemma kom natuurlik daarby dat dit lekker sal wees om die goeie dinge te weet, maar as ek nou weet van iets slegs wat gaan gebeur, dan kan ek nou net dink hoe vreesagtig my hele lewe gaan raak. As ek weet dat gaan oormôre dalk iets baie slegs gebeur. Hoe gaan ek leef van vandag af tot daar, wetende van dit wat gaan gebeur in hierdie wêreld? En daarom beskerm die Here ons juis daarteen, dat ons nie hierdie inligting het nie. Maar soos ek sê, deur die jare is mense gefassineer daarmee. En wat wonderlik is van God se woord is, dat God se woord kom, en hy gee vir ons sommige, kom ons noem dit nou maar, toekomsprentjies. Hy gee vir ons sulke prentjies van dinge wat in die toekoms gaan gebeur of kan gebeur. En wanneer God hierdie prentjies gee, is dit nie bedoel vir my daaglikse wandel van as ek nou hier uitstap, dan moet ek dit gaan eet, of dan gaan ek soontoe ry, of dan gaan ek dit maak. Dis nie waarvan ons praat nie. Maar dat God vir ons groter prentjies gee oor wat voor ons lê en hoofsaaklik eintlik oor die eendag van ons lewens. En so praat Sefanja geweldig baie daaroor. En Sefanja noem dit die dag van die Here. Dis die enkel boek in die Bybel wat die meeste praat oor die dag van die Here. Maar kom ons stop nou net eers daar en vra vir onsself af, wie is Sefanja? Wie is Sefanja? Want dis nie 'n boek wat eintlik oor die algemeen verskriklik baie gelees word nie. In Sefanja 1 vers 1 sien ons dat hy homself voorstel. Hy sê, dit is die woord van die Here aan Sefanja. Met ander woorde, God het met Sefanja gepraat. Dan sê hy, wie is hy? Hy is die seun van Kusi, die seun van Gedalia, die seun van Amaria, die seun van Hiskia, in die tyd van Josia, seun van Amon, koning van Juda. Dit lyk vir ons, as nou daar kyk, daar sien ons die name van 3 konings van Juda. Ons sien die naam van koning Hiskia, ons sien die naam van koning Josia, en ons sien die naam van koning Amon, wat 'n baie slegte koning was. Maar as Sefanja nou sê, maar wag so 'n bietjie, hy is die agterkleinkind van koning Hiskia, dan beteken dit mos dat die bloed van koning Dawid het ook in sy are gevloei. Met ander woorde dat hy gebore is uit die huis van koning Dawid, en dat hierdie koning Josia wat nou regeer het,
waarskynlik 'n oom van hom, so 'n bietjie ver oom van hom, maar familie. En dat hulle waarskynlik kontak met mekaar gehad het en dat hulle van mekaar geweet het ten minste, omdat hulle verlangs familie was van mekaar. Dis omtrent al wat ons weet van Sefanja. So as ons die boek gaan lees, dan ek dink een van die goed wat mense afsit is, sodra jy vers 1 gelees het, dan begin Sefanja letterlik met oordeel. Hy sê, God sê hy gaan straf, en dis vreeslike straf. Dis erge goed wat gesê word in hierdie boek. En dan die eerste hoofstuk, en die tweede hoofstuk, en die derde, hy het net 3 hoofstukke, die derde hoofstuk se eerste 5 verse, hou net aan met hierdie oordeel, en dis van sleg na slegter, en van erg na erger, en wanneer 'n mens dit lees, dan raak jy skoon angstig, en jy raak bang as 'n mens dit lees, en dan dink 'n mens, maar is daar dan nou niks goeds, iets positiefs wat uit hierdie boek uit gaan kom, wat anderste is as net die oordeel van God nie? Wel, daar is 'n wonderlike boodskap, maar kom ons lees eers nou net vers 2 en 3, dat ons net 'n gevoel kan kry van waaroor God se oordeel dan gaan. Hy sê, ek gaan beslis alles van die aardbodem af uitwis. Dis nogal 'n sterk stelling, nê? Is die uitspraak van die Here. Ek gaan mens en dier uitwis. Ek gaan die voëls van die hemel en die visse in die see uitwis. Ook die struikelblokke saam met die goddeloses. Ek gaan die mensdom uitdelg van die aardbodem af, is die uitspraak van die Here. Nou kom ons stop hierso, en dan wil ek gou by julle hoor. Dit klink bekend. Waar in die Bybel het ons tevore dieselfde goed gehoor? In die tyd van Noag. In die tyd van Noag, en dis die punt wat Sefanja maak. Sefanja sê, dit wat God nou sê, is dieselfde as wat God destyds in Noag se tyd gesê het. Ek is klaar, ek gaan die mense uitdelg. Noag gaan bou 'n kinders, wat moes Noag nou weer gaan bou? Hy moes 'n ark gaan bou. Gaan bou 'n ark, en jy en jou gesin gaan in daardie ark wees, en ek gaan vir julle beskerm. Ons het laas naweek lekker gepraat oor hierdie ark. Hoe lank het Noag gebou in hierdie ark? Sommer net so vir interessantheid. 120 jaar. 120 jaar. Jy nou dink jy werk al lank. 120 jaar wat hy gebou het aan 'n ark, wat hy nie geweet het wat hy moet doen nie, want hy het nog nooit groot water gesien nie. Hy het nie geweet wat met die ding doen nie. Hy het nog nooit reën gesien nie. Wat op dese aarde, hoekom moes hy dit bou? Vir 120 jaar het hy aangehou. Maar goed, en toe kom die reën, en toe word die ark opgelig met Noag en sy gesin en die diere wat daarin is, wat gespaar is, word deur die water opgelig, en die res van die aarde, die mense, die diere, alles het vergaan, alles is dood. En ek kan myself nou indink, jy weet dat toe Noag hulle daar binne in was dit nou nie soos mense wat nou op 'n cruise gaan ergens toe nie, op 'n passasiersskip nie. Dit was nou glad nie in die ding nie, want hulle moes vir al daai diere hulle versorg en kos gee, en dit was harde werk op daardie skip terwyl daar was. Het hulle dit als versorg, en hulle het nie geweet, wat is hierdie water, waar kom dit als vandaan, en waar gaan dit weer kan heen gaan nie? Gaan ons ooit weer grond sien? Gaan ons ooit weer van die ding afkom? Of is ons nou vir ewig en ewig op hierdie boot? Hulle het nie geweet nie, sodat daar angstigheid in hulle harte was. Dit was verseker so, maar uiteindelik het die water toe weggesak, die ark het gestop op die berg Ararat, en uiteindelik het hulle uitgeklim, en toe gee God vir Noag en sy familie 'n teken. Wat was daai teken? Dit was die reënboog, ja, die reënboog. My wetenskaponderwyser het altyd gesê die Bybel is verkeerd hierso, want as daar water is daar 'n reënboog. God het nie gesê daar was nooit tevore 'n reënboog nie. Hy het net gesê van nou as jy die reënboog sien, onthou, ek sal nooit weer die aarde verwoes. Daar sy aarde verwoes met water nie. Dit was die belofte. Ek sal nooit weer die aarde verwoes met water nie. Nou maar as Sefanja nou jare later kom en sê, God sê, ek gaan alles uitwis, ek gaan mense, diere, alles vernietig, ek gaan die hele aarde verlate laat, dit gaan verwoes word, dan is die vraag, maar is God nou nie besig om teen sy eie woord in te gaan nie? Nee, want
God sê in vers 18, 1 vers 18 sê hy, hierdie mense wat hier leef, nog hulle goud, met ander woorde, hulle goud sal nie kan nie, nog hulle silwer sal nie kan nie, met ander woorde, al hulle geld as wat hulle het, sal hulle kan red op die dag van die Here se gramskap. En dan in die vuur van sy drif sal die hele aarde verteer word. Ja, 'n gruwelike verwoesting bring hy oor al die aardbewoners. Dan praat hy van vuur. Hy sê met vuur gaan ek die aarde vernietig. As mense aanblaai in Sefanja 3 vers 8, dan herhaal hy dit weer, ons gaan dit net nou lees. Dan praat hy weer van die vuur. Hy sê dat hy met vuur die aarde gaan vernietig. So met ander woorde, God gaan nie teen sy eie belofte nie. Hy het vorige keer gesê, ek gaan nie weer die aarde met water laat vergaan nie, maar ek gaan die aarde straf met vuur, sê hy. Maar hierdie mense se dilemma was, as ons kyk na die sondes wat hulle gedoen het, dan was die feit dat hulle nog steeds die Baals aanbid het, hierdie afgode van die Kanaaniete, wat hulle daar kom kry het, toe hulle destyds in die beloofde land gekom het. Hierdie God wat hulle afgod, wat hulle gedink het, die son en die donderweer en die reën en alles beheer en bepaal. Hulle het gedink hy is in beheer en daarom het hulle gegaan, het hulle offers vir die Baal gebring en dan het hulle ewe vroom teruggegaan na die tempel toe en dan het hulle ook by die tempel gaan aanbid en gesê, maar ons aanbid Jahwe, die God van Israel. Maar dan gaan hulle weer terug en dan gaan bid hulle die afgode. So hulle was so 'n bietjie tussen verskillende godsdienste en hulle het so vermeng met mekaar en ons noem dit sinkretisme, waar godsdienste gemeng word met mekaar en waar mens dink ek kan hierdie God en daardie God aanbid en God sê nee, ek is 'n jaloerse God. Jy mag geen ander God behalwe my aanbid nie, want ek alleen is die Here jou God wat jou gered het uit Egipte, uit die land van slawerny. En daarom moet jy my alleen aanbid. Ek is die Here jou God. Maar hierdie ouens se dilemma was, hulle het in onseker tye geleef en in onseker tye wou hulle weet wat hou die toekoms in. En daarom het hulle nie net die Baals aanbid nie. Onthou hulle huise was almal platdakhuise. Wie van julle het 'n platdakhuis? Sy enige met 'n platdakhuis, so sy huis nie so staan nie, maar so plat is. Goed, in daai tyd het almal se huise was platdakke geweest. Want hulle het die huis gebou en dan het hulle hom 'n laag opgesit en as hulle kind trou, dan bou hy nog 'n verdieping bo en dan gebly hy daarso. So dis hoe hulle gewerk het in daai tyd. Nou wat gebeur het is, die koelste plek in die aand was gewoonlik dan bo op die huis se dak. Toe ons in Mauritius gebly het ons so in 'n platdakhuis gebly. Die Mauritiane bou nou nog hulle huise so, hulle gaan so boontoe aan. En dan ons baie keer as ons dit nie kan hou van die hitte in die dag nie en die muskiete vreet ons op hier in die aand, dan sit ek 'n leer buitekant en dan klim ons bo op die huis se dak. En dan gaan sit ek en Betsy nou bo op die huis se dak om weg te kom van die muskiete in die hitte af. Dan kry ons dan so briesie wat waai. Nou dis presies wat hulle gedoen het, maar wat hulle dan gedoen het is, dan hulle op die dakke het hulle gebuig voor die hemelliggame staan hier. Met ander woorde voor die sterre en die maan het hulle aanbid, want het hulle geglo dat die sterre kan uiteindelik ons toekoms bepaal. Ons toekoms lê eintlik in die hand van die sterre. En as ons net kan uitfigure, jy weet, is ek nou ek weet nie wat is hierdie goed is nie, ek weet iets van 'n skorpioen en 'n leeu of wat ook al, maar in elk geval, maar die mense glo, as ek onder daai sterre teken gebore is, dan gaan nou seker goed my gebeur of wat ook al. En ons dink dis goed van die ou tyd, maar ons weet met astrologie is dit tot vandag toe realiteit. Is daar 'n geweldige groot persentasie van mense wat tot vandag toe gaan kyk, aanvanklik in koerante en tydskrifte en nou deesdae is dit sommer aanlyn. Om die waarheid te sê, volgens die weblaaie wat hierdie goed op het, hulle sê dat daar 'n gewellige toename is in veral jong mense in Suid-Afrika wat gaan navraag doen, gaan kyk na hierdie goed om te kyk wat sê die sterre dan nou oor hulle toekoms omdat hulle in onseker tye leef. In plaas van om na die God toe te gaan wat alle tye in sy hand hou. In Amerika is 30% van die bevolking van Amerika glo dat astrologie 'n feitelike wetenskap is. Met ander woorde dat dit absoluut waar is dat wat daai ouens sê die sterre voorspel, dit is absoluut die waarheid. Dis skrikwekkend. In Suid-Afrika is daar 60% van ons bevolking wat glo dat hulle toekoms beheer word deur spiritistiese geestelike goed buitekant hulle self. En dit is skrikwekkend. God het dit in Juda veroordeel.
Dis een van die groot redes hoekom Sefanja kom en sê die Here sê hy gaan hierdie aarde uitwis, hy gaan dit vernietig. En dan sê hy hierdie keer gaan hy dit vernietig met vuur en hy gaan daarmee klaarmaak. Nou hierdie profesie oor die vernietiging en oor die slegte goed wat aan die gang was in Juda is geskryf in die tyd van koning Josia. Ons het nou gesien daarso dat Sefanja het geleef in die tyd van koning Josia. Nou is die vraag, wie van julle onthou iets van koning Josia? Was hy 'n goeie koning of 'n slegte koning? Hy was 'n goeie koning. Ja, hy was die laaste goeie koning gewees in Juda. Aan die einde van sy lewe het dit so 'n bietjie afdraande gegaan. Maar hy het koning geword toe hy 8 jaar oud was. Wie van julle is 8 jaar oud? Daar's hy. 8 jaar oud, Robert is 8 jaar oud. Wie is nog 8 jaar oud? Daar's nog 8 jaar. Sien. Wie nog? Amper 8. So jy kan amper koningin word, hoor? Josia het op 8 jaar oud het hy koning geword oor Juda. En toe hy 18 jaar koning was, het hy gekom en het hy gesê die tempel moet gereed gemaak word. Hy het gesê gaan tel al die offergeld wat daar in die tempel gestoor word, dat ons kan sien hoeveel geld is daar, dat ons die tempel kan skoonmaak en kan restoreer, want die plek lyk vreeslik. En toe terwyl hy daarmee besig is, kom daar toe iemand by hom aan en sê, ek het die wet van God ontdek. Josia sê, wat is dit? Die wet van die Here. Nog nooit gehoor nie. En hierdie priester sê vir hom, ek moet dit vir u voorlees. Hy sê, lees. En toe hy hoor wat daarin staan daar, Josia het sy klere geskeur. En hy was baie, baie hartseer. En hy het op die grond gaan lê en vir God om vergifnis gevra. En toe het hy die hele volk bymekaar geroep, en hy het vir hulle gesê, kom luister na die wet van die Here. Nou as ons praat van die wet van die Here, dan praat ons nie van die 10 gebooie nie, ons praat van die eerste 5 boeke van die Bybel. Nou, dink jouself nou in, jy kry 'n WhatsApp, sê, Burgersfort gemeente, ons het hier in die kerk 'n ding opgespoor, sorg dat julle almal hier is. En nou kom julle almal hier aan. Nie in die kerke nie, nee, al nie in die tempel gegaan nie. Hy het buite op die trappe gestaan en hulle daar in die son gestaan. En toe lees hy vir hulle Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri en Deuteronomium. Dis 'n preek en 'n half. Volk het besef hoe sondig hulle is. En hulle het hulle sonde voor God bely. En wat is 'n groot terugdraai na die Here toe. Ons lees van dit in 2 Konings 20. 'n Groot terugdraai na God toe. Hulle praat van die hervorming in die tyd van koning Josia, want Josia het toe gegaan, die tempel herstel, en seker gemaak alles is weer in plek, dat mense kan offers bring en dat mense vir God kan aanbid. So dat definitief iets groots gebeur in die tyd van koning Josia. Maar nou lyk dit vir ons, as jy Sefanja lees, dat dit wat Sefanja sê, praat juis oor die goed wat Josia reggestel het. So met ander woorde, dit lyk vir ons asof Sefanja geprofeteer het voordat Josia hierdie regstellings gemaak het. En hierdie regstellings het hy gedoen in die jaar 622 voor Christus. So die vermoede is dat Sefanja geprofeteer het van 640 af tot so by 622 voor Christus. Want in 622 het hierdie goed gebeur. So ons lees nie in 2 Konings dat daar iets spesifieks gesê word van Sefanja se profesie nie, maar of dit dalk die deel was van die rede waarom koning Josia gesê het, kom ons maak net die tempel skoon en ons kry dit als in orde. Dit mag dalk wees dat dit deel van die invloed was van hierdie profeet. Maar wat so merkwaardig is van die profesie van Sefanja, is dat net soos baie ander Ou Testamentiese profesieë, het God deur hom 'n boodskap gegee. En daai boodskap was vir daai mense in daai tyd. Iets gaan hier gebeur, iets moet hier regkom. Hier, as julle nie nou sonde bely nie, dan gaan daar 'n groot straf op julle kom en dan gaan julle vreeslike goed beleef. Dit het hy gesê. Maar terwyl hy dit gesê het, was hierdie boodskap ook 'n boodskap vir later.
'n boodskap vir die straf aan die einde. En daarom as ons die profesie lees en ons lees wat geskryf word, dan sien ons dat dit eintlik ook 'n eindtyd profesie is. Dat dit vir ons vertel van wat gaan aan die einde kom, en as ons by hoofstuk 3 kom, dan gaan ons dit nou baie mooi kan raak sien. So hierdie profesie gaan dan spesifiek op dit wat daar gebeur in Juda, maar meer as net Juda, want terwyl die eerste hoofstuk oor Juda praat en oor die boosheid wat in hulle eie land, hulle wat vir God moet aanbid, wat daar plaasvind, dan sê God alreeds, en dit word die vraag van Habakuk, wat ons volgende Sondag nog gaan kyk, maar ek wil nou nie Habakuk se boodskap weggee nie, maar dit haak so 'n bietjie by Habakuk aan, wat vra maar, Here, U gaan nou vir ons straf, maar wat van hierdie ander baddies hier rondom ons? Wat van hierdie ander slegte, bose mense? Here, dit gaan met my as kind van God so swaar, maar dit lyk vir my, dit gaan net goed met hierdie ander ouens, wat vir U glad nie eers dien nie, nou wil U vir ons nog verder kom straf. En dan sê God, dis nou Habakuk se gesprek, maar God sê deur Sefanja, sommer by voorbaat al, hey, ek gaan al hierdie ander nasies ook straf. En dis hoekom interessant genoeg, in hoofstuk 2, en die begin van hoofstuk 3, eintlik die hele hoofstuk 2, is 'n oordeelsprofesie op die ander nasies. En nou is dit absoluut verstommend. Nou moet julle ore mooi opskerp, want wat ek nou gaan sê is so mooi, jy kan dit nie mis nie. Onthou dat hierdie hele profesie is geskryf in 'n gedigvorm. Dis fenomenaal. Jy weet, ek het nou by myself gaan sit hierdie afgelope week en gedink, as ek nou vandag se preek moes voorberei as 'n gedig, ek kan nie eers dink waar begin ek nie. Jy weet, maar alles is in digvorm geskryf, en die reeltjies volg op mekaar, en daar's patrone wat volg in hierdie profesie. Maar dan in hoofstuk 2, wanneer hy die oordeel aankondig, en nou moet julle mooi luister, dan begin hy heel eerste by hulle bure aan die weste kant. Nou as julle vandag dink aan Israel, wie is hierdie moeilike bure aan hulle weste kant? Dis die Gaza-strook, nee. Nou daai tyd was dit Filisteërs, presies dieselfde deel. Filistea, die Filistyne het daar gebly. Filistyne is 'n klomp rampokkers wat van Kreta en ander plekke af met bootjies daar aangekom het. Daar kom settle het, en hulle was uitstekende guerrilla fighters gewees. So, en hulle het baie beter wapens gehad. Hulle het ysterswaarde gehad. Die arme Israeliete het bronswaarde gehad. As jy 'n bietjie hard kap hom, buig jou swaard sommer so. So hierdie ouens het tegnologie gehad. Ons lees byvoorbeeld dat koning Dawid op 'n stadium het hy gegaan en daar geïnfiltreer om by hulle te leer hoe maak hulle hierdie ysterswaarde sodat hy dit ook kon doen. Maar goed, dit op 'n ander skat. So hier in die weste kant, en dis die hele weste kant van die kaart, lê Filistea. En nou die interessante is, as die oordeel aangekondig word oor Filistea, is daar in hierdie gedig 9 reeltjies wat gebruik word. 9 reeltjies, hou dit nou vas, nee, in die weste. Dan skuif hy oor van die weste kant af na die ooste kant, na die ander kant van Israel, die ander kant die Dooie See. En dis die land wat ons vandag ken as Jordanië. In daardie tyd was dit Moab en Ammon. Die Moabiete en die Ammoniete het daar gebly, waar Jordanië vandag is. So dis net mooi reg aan die ander kant. En dan kondig God oordeel oor hulle aan. En weer gebruik hy 9 reeltjies om die oordeel aan te kondig. Dan gaan hy af na die suide toe. Nou aan die suidekant is eintlik Afrika wat daar lê. Maar nou intussen tyd het die Assiriërs, oor wie ons nou sal praat, het ook vir Egipte in daardie tyd onderdruk en oorwin. So hulle het eintlik beheer gehad oor daai hele gebied, oor Jordanië, die Ammoniete, Moabiete en selfs oor Afrika, Egipte. Nou Afrika was genoem kus. En nou skryf hy in die 3de plek dat daar oordeel kom oor kus, oor Afrika in die suide. Maar hierdie keer is daar net een reeltjie. Net een reeltjie wat hy kom en die oordeel aankondig. Soos 9 reeltjies, 9 reeltjies, een reeltjie. Dan gaan hy van die suide af, gaan hy op noorde toe. So ouens wat in die noorde was die Assiriërs. Hulle het daai hele wêreld noord van Israel beheer. As ons vandag dink aan waar die lande waar dit is,
Ons het so 'n bietjie die onderkant van Turkye. Dit was Sirië, Irak, Iran, die westelike deel van Iran en die noordelike deel van Irak was deel van die Assiriese aanvanklik hulle land. So nou kondig God oordeel oor hulle aan. 9 reeltjies. Okay, so ons sien nou weste 9, ooste 9, suide 1, noorde 9. Nou voel dit iets is uit verband hierso, nê. Nou gaan jy in hoofstuk 3 aan, die eerste 5 versies van hoofstuk 3 in Sefanja. Fokus dan weer op Juda. Die hele hoofstuk 1 het eintlik gegaan oor die oordeel oor Juda, oor al die booshede wat daar aangaan. En dan in hoofstuk 3 vers 1 tot 5, dan fokus hy in en dan vat hy die geestelike leiers aan en dan vat hy die rykes aan en hy vat almal aan oor die sondes waarmee hulle besig is en hulle valsheid en die feit dat hulle nie fokus op wie God is en sy heiligheid vir hom eer in wie hy is nie. En dan weer vir 9 reeltjies sien ons weer 'n keer oordeel oor Juda. So die mooi patroon wat hy sien is 9 reëls weste, 9 reëls ooste, 1 reël suide, 9 reëls noorde en dan weer 9 reëls in die sentrale of dan nou Juda self waar die oordeel dan nou aangekondig. En daarmee kom God eintlik vir Juda sê, ek gaan julle oordeel vir julle sonde, maar hierdie ander lot rondom julle is net so vrot soos julle en daarom gaan ek hulle ook oordeel. En daarom as ek sê ek bring vuur oor die land, ek gaan almal vernietig en almal gaan gestraf word en almal gaan uiteindelik ly onder hierdie straf van God wat oor die wêreld gaan kom. So daar's niemand wat oorgeslaan word nie. Die een ding wat ek tog wil uitlig is dat wanneer hy praat oor die Assiriërs wat nou in die noorde kant is, dan spesifiek word Ninive weer genoem. Nou ken ons mos die storie van Ninive, nê? Ninive was, wie is die eerste ou wat na Ninive toe gegaan het? Jona, onthou julle, was die eerste klein profeet waarmee ons begin het ook kronologies. Jona het soontoe gegaan, die stad Ninive tot bekering gekom. God het afgesien van die oordeel wat hy daai tyd oor hulle sal bring. Dan oor tyd sien ons dat Ninive terugdraai. 100 jaar later, dan sal hulle maar weer terug op die ou weë en dan is hulle weer bloeddorstig en goddelose mense. En dan het ons 2 weke terug, nou voor die badplaas naweek, het ons gekyk na Nahum. En Nahum se profesie was hoofsaaklik gefokus op die oordeel van God op Ninive. Waar hy sê dat hierdie klomp wat vir Israel, die noordelike 10 stamme weggevoer het in ballingskap. En dis hoekom daar so ernstige klem lê in die Bybel op Ninive en op Babylon. Want Ninive is die ouens wat die noorde weggevoer het in ballingskap en God se volk gruwelik behandel het, op verskriklike maniere doodgemaak het. Babylon later aan word die groot vyand en Babylon word gestraf. Hoekom? Want hulle het die suidelike deel vir Juda in ballingskap kom wegvoer. Hulle het niks geleer nie. Hulle het nie probeer om hierdie mense menswaardig en goed te behandel nie. Hulle het hulle op gruwelike maniere doodgemaak en vernietig en die res weggevoer in ballingskap. Hulle het later teruggekom, maar nie in die Babiloniese tyd nie. In die tyd van die Perse het die Perse hulle laat terugkom 70 jaar later. Die boodskap hier is in Sefanja is God sien alles raak. Dit mag vir jou lyk of die heidendom ergens floreer. Dit mag vir jou lyk of ander ouens wat vir God nie dien nie asof dit met hulle goed gaan. God sê, ek weet alles. En almal lê onder die straf van God. Ninive het uiteindelik geval in 612 voor Christus. Het hy geval, het die Babiloniërs hulle vernietig. En dan natuurlik so 'n klompie jare later in 586 het die Babiloniërs toe gekom en vir Juda ingeneem en het hulle vir Jerusalem vernietig. Hulle het die stadsmure platgestoot. Hulle het by die vispoort, die van julle wat nou Sefanja deurgelees het, sal onthou daar's op 'n stadium 'n verwysing na die vispoort waardeur die straf sal kom. Vispoort was die noordelike poort van Jerusalem. En dis waar as hulle nou vis gevang het by die see van Galilea en die vis is nou in die stad ingebring, dan het hulle daar van die noordekant af het hulle ingekom. En dit was die swakste plek in die skakel van die muur van Jerusalem. En daar het die Babiloniërs uiteindelik ingekom, hulle die stad ingeneem, hulle die paleis afgebreek, die tempel afgebreek en alles in die brand gesteek en die stad is in vuur verwoes. So in 'n klein manier, op 'n klein skaal was dit eintlik dan nou hierdie straf wat met vuur sou kom oor Juda, oor die kinders van God.
Hierdie mense wou so graag weet wat hou die toekoms in. Wat gaan gebeur? Wat gaan gebeur? Kom ons praat die sterre. Kom ons buig voor die maan en die sterre en ons lees die horoscopes en ons lees al die goeders, ons net kan weet wat gebeur, want ek wil net die toekoms weet. God sê, kom ek sê vir julle wat gebeur. Op grond van die feit dat julle daai goed vertrou en nie vir my vertrou nie, gaan ek julle straf. Dis wat God sê. Wat hou die toekoms in? Die toekoms hou straf in. Maar nou is die vraag, is dit al? Is dit waar dit stop? Nee. Dis die wonder van die brief van of die profesie van Sefanja. Dis so 'n ryk boek wat so wonderlik eintlik kom en sê, waarmee God eintlik kom sê, julle kyk na my oordeel en julle dink is net sleg. Kom ek vertel vir julle. Die oordeel van God is genade. Die oordeel van God is genade. Die oordeel van God werk soos iemand wat ernstig 'n kanker gewas het. En iemand sny die persoon se liggaam oop en haal daai kankergewas uit sodat die liggaam kan gesond word en kan reg. Dis hoe die oordeel van God werk. God haal die slegte uit. Hy vernietig dit. En daarom is God se oordeel is altyd 'n genadehandeling. Wanneer God in genade optree, beteken sy genade nie hy draai 'n blinde oog vir almal se sondes nie. God se genade is hy straf sonde sodat mense kan terugdraai en as hulle nie wil terugdraai nie, dat hulle uit die stelsel uit kan kom wat die res van die wêreld verder in die afgrond kan aftrek. Dit is God se genade. En daarom toe Noag en sy gesin op die ark geklim het, terwyl die wêreld vergaan het, was dit God se genade. God lig hulle op die water, lig hy hulle op. Hy beskerm hulle, hy bewaar hulle. Toe die Babiloniërs kom en hulle val die stad in, en hulle vernietig daai stad, en hulle brand die plek af, en alles is daarmee heen, en mense is doodgemaak, soos daar 'n klomp mense wat weggevat word, nie deur die Babiloniërs nie, maar deur God gered word in sy genade. Was dit lekker? Nee, was nie lekker nie. Het hulle goed gevoel om daar weg te stap en gesê, dankie tog, ons is gered. Nee, hulle het geloop en huil, hulle het getreur, hulle familie, hulle vriende was dood, het agtergebly. Maar later van tyd het hulle besef, ons moet terugdraai na God toe, dis al wat daar oor is vir ons. Ons moet vir God dien. Dis die genade van God. God se genade is so groot, dat al word 'n stad vernietig, en al lyk alles of dit verby is, 70 jaar later, dan bring hy hulle terug na die land toe. En dan uiteindelik, kom sê Sefanja vir ons, gaan daar 'n dag kom, wat die hele aarde met vuur sal vergaan. Wat die hele aarde met vuur, nie net Jerusalem nie. Jerusalem was maar 'n klein prentjie om vir ons te sê van wat eendag gaan gebeur. Maar eendag gaan die aarde met vuur verwoes word. Alles, mense, diere, alles sal ten gronde gaan. Maar voordat dit gebeur, gaan God wat doen? Gaan hulle wat aan hom behoort, na hom toe opneem in die wolke, as die bruid van die bruidegom. En gaan hulle vir God kan ontmoet, en gaan hulle vry wees, want God red ons van die oordeel, daar waar ons regverdig leef, daar waar ons hom dien, daar waar ons getrou is aan sy woord, daar waar ons nie dubbele standaarde leef, daar waar ons nie met sinkretisme, so 'n bietjie met die wêreld en so 'n bietjie met God probeer, en my gewete probeer sis deur ernstig maar net weer gou te lees of 'n gebedjie op te sê, of by die kerk te wees nie, maar daar waar ek met daai goed besig is, daar sê die Here, daar sal straf kom, maar as jy opreg my dien, met liefde, dat God se woord in jou lewe 'n verskil maak, hy sê, dan sal jy deel in die bruilofsfees, dan sal jy saam met hom wees. En daarom eindig Sefanja nie met oordeel nie, maar met die genade van God. Onthou in hoofstuk 2 vers 3, het ons 'n oproep gehad tot bekering. Dit is 'n aangrypende vers. Hy sê, soek die Here, al die nederiges van die land, wat sy opdrag uitgevoer het. Soek geregtigheid, soek nederigheid. Miskien vind julle 'n skuilplek op die dag van die Here se toorn. Die dag van die Here se toorn. Die dag van die Here, het ons al oor en oor vir mekaar gesê, dis die dag wanneer God opdaag. En God kan opdaag en guns en seën en goedheid bring, uitkoms gee. Of God kan opdaag en oordeel en straf bring. Die term, die dag van die Here, word 29 keer
in die Ou Testament gebruik. 18 van die 29 keer is dit in Sefanja. 18 keer in Sefanja praat hy van die dag van die Here, die dag van die Here. As die dag van die Here aanbreek, as hierdie dag kom, gaan dit verskriklik wees. Want hier assosieer hy die dag van die Here met die oordeel. Hy sê miskien sal daar skuilplek wees as jy terugdraai, as jy na God toe kom. En dan aan die einde van die oordeelsaankondiging in Sefanja 3 vers 8, dan sê hy, daarom moet julle my verwag. En hierdie sinnetjie kan nou nie genoeg lees nie. Daarom moet julle my verwag. Dis in Sefanja se tyd. Dit is voor die ballingskap, die Babiloniese ballingskap geskryf. Daarom moet julle my verwag. Ek is op pad, sê hy. Ek gaan kom, sê hy. Is die uitspraak van die Here. Daardie dag, as ek opstaan vir die buit, want my beslissings is om nasies te versamel en koninkryke bymekaar te maak, om my verontwaardiging, al my brandende toorn oor hulle uit te giet, want deur die vuur van my drif sal die hele aarde verteer word. Deur die drif van my die vuur van my drif sal die hele aarde verteer word. Ons kan dit nie genoeg vir mekaar sê nie. As kinders van die Here, wees voorbereid. Wees voorbereid. Julle moet my verwag, ek is op pad. Hoeveel keer moet ou dit sê voordat mense dit glo? Ons almal weet dit, maar ons parkeer dit daar een kant, ons leef asof hy nie in 1000 jaar gaan kom nie. En asof dit ons lewens nie affekteer nie. Maar in 'n sekere manier daag God elke dag op in ons lewens. En gaan hy finaal opdaag op 'n dag. En as jy gereed is, as jy hom verwag, sê vers 9, ja, daarna sal ek weer volke se lippe rein maak, sodat almal die Here se naam aanroep en hulle hom skouer aan skouer dien. Is dit nie mooi nie, hè? Skouer aan skouer dien. As hierdie kerk blok vol sit, dan sit ons almal hierso skouer aan skouer en ons dien die Here en ons prys die Here en ons loof die Here. En hy sê ek sal hulle lippe weer rein maak. Hulle lippe sal nie nonsens praat nie, sal nie lelike goed nie, sal nie vloek nie, sal nie skel nie, sal nie slegte goed oor ander mense sê nie, maar hulle lippe sal vir God eer. Hulle sal die naam van die Here aanroep en hulle sal skouer aan skouer staan. Dit beteken hulle sal as een saam die Here dien. En wanneer ons die Ou Testament lees, die Here dien, dan staan dit eintlik sal leef in die vrees van die Here, sal leef in respek en eerbied voor God en sê, omdat God gesê het, doen ons dit. Ons kan nie anders as dit nie. Vir hulle wat gehoor het en tot bekering gekom het, is daar dus hoop. Daar is hoop. Nie net vir Juda nie, maar ook uit die ander volke. Hy het nou daarbo gesê, hy gaan al die volke bymekaar maak en hy gaan vir hulle straf met vuur. Maar nou sê hy, maar daar's hoop vir die ander ook, selfs vir die ouens uit Afrika uit die land van Kus. Luister vers 10. Van die kant die riviere van Kus, dis nou in Afrika, sal hulle wat my aanbid, wat ek verstrooi het, offers aan my bring. Op daardie dag sal jy jou nie skaam oor al jou dade waarmee jy teen my in opstand gekom het nie, want dan sal ek jou hoogmoedige grootpraters uit jou midde verwyder. Jy sal nie langer selfvoldaan wees op my heilige berg nie. Mense wat staan en roem van ons weet beter as wat God weet nie. Ek sal in jou midde 'n nederige en arm volk laat oorbly en hulle sal in die Here se naam skuiling vind. Absoluut aangrypend. Dit klink of dit uit die Nuwe Testament uitkom. Dit klink of dit Openbaring moet wees waarvan ons hierso praat. Want hy sê dat God gaan mense bymekaar maak van verskillende plekke af. Hierdie mense gaan in nederigheid voor God kom staan. Hulle gaan arm wees. Hulle gaan nie al die rykdom hê nie. Hulle gaan gestroop wees van alles wat hulle weghou het van God af, maar hulle gaan veilig wees in die teenwoordigheid van God. Hulle skuiling is in die naam van die Here. Dis wow. Om te kan veilig wees. Dood eenvoudig. In die naam van die Here, want ek weet dis waar my sekuriteit lê. Die onregverdige sal verwyder word. Hulle wat vir God dien met liefde en oorgawe,
sal in sy teenwoordigheid staan en veilig wees in sy naam. Vers 13 tot 15 sê, die oorblyfsel van Israel sal nie onreg doen en leuns vertel nie. 'n Bedrieglike tong sal nie in hulle mond te vind wees nie. Ja, hulle is diegene wat sal wy en gaan lê sonder dat iemand hulle opjag. Dis nie mooi nie. Hy sê, jy weet, al hierdie slegte goed gaan nie meer in hulle wees nie. Hulle sal wees soos 'n bees wat gaan of 'n wilde dier wat gewy het en wat gaan lê en nie bang is 'n leeu gaan ontvang nie. Want daar's nie gevaar nie, want God is ons beskerming. Vers 14. Jubel van vreugde, dogter van Sion. Dis nou almal wat gered is. Jubel van vreugde, kinders van die Here, dogter van Sion. Roep dit uit, Israel. Verbly en verheug jou met jou hele hart, dogter van Jerusalem. Hy sê daar's eintlik nie 'n tekort aan vreugde en blydskap van Here, ons is vrygemaak. Ons is vrygemaak. Die sleg in die wêreld is weg. Al die dood en die boosheid en die goeters is weg. Dis weg, dis afgehandel. Vers 15, die Here het die oordeele oor jou afgewend, jou vyande uit die weg geruim. En dan hoor hierso, die koning van Israel, die Here is in jou midde. Jy sal geen onheil meer vrees nie. Die koning van Israel. Nie Josia of Hiskia of een van die ander, Dawid of een van die goeie konings nie. Die koning van Israel, wie is hy? Die Here. Die Here. Hy is in jou midde. Ons staan in die teenwoordigheid van Jesus Christus. Wanneer ons hier in die einde van die wêreld, aan die einde van tyd, vir God ontmoet. Wanneer Jesus kom en ons in sy teenwoordigheid kom, word alles nuut gemaak. Dis wat Sefanja skryf. Vers 16. Op daardie dag sal daar vir Jerusalem gesê word, moenie vrees nie, Sion. Moenie dat jou moed jou begewe nie, want ons weet as ons Openbaring lees, dan kan 'n mens nogal skrik vir die beelde van die grootheid en die mag en die autoriteit, krag van God en van Jesus. Maar hy sê moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie. En dan word dit weer 'n keer gesê in vers 17, want die Here jou God is in jou midde, 'n held wat verlos. Hierdie vers moet ou sommer uit jou kop uit gaan leer. Die Here jou God is in jou midde. Sefanja 3 vers 17. Die Here jou God is in jou midde, 'n held wat verlos. Hy is die held wat ons verlos. Hy verheug hom met blydskap oor jou. Hy maak jou stil met sy liefde. Hy sal oor jou juig met jubelkrete. As die bruidegom Jesus kom, is dit nie net ons wat bly is nie. Ons jubelkrete klink ook op, dit het hy nou klaar gesê. Maar hy sê dat wanneer die bruid kom wat skoon gewas is, die bruid wat nie meer sonde het nie, die bruid wat nie meer met valsheid, met ander goed besig is, en ander gode, en ander verwagtinge vir die toekoms, en met al daai goed besig is nie, maar die bruid wat hom fokus, die bruid wat hom lief het, die bruid wat hom eer, wat skoon is, wanneer daar die bruid in sy teenwoordigheid kom, dan sê hy, die Here jou God is in jou midde. Hy is die held wat jou verlos, hy is die een wat jou skoon gewas het, wat jou voorberei het. Hy verheug hom met blydskap oor jou, hy sing lofliedere oor jou, hy maak jou stil met sy liefde, hy oorweldig jou so, jy is sprakeloos met dit wat hy oor jou sê, en vir jou sê, en van jou sê. Hy sal oor jou juig met jubelkrete. Ja, ek is nou in die versoeking, ek het gedink, ek gaan nie die storie vertel nie, maar ek wil dit vertel. So 'n paar jaar terug, net so 38 jaar terug, is ek en Betsy getroud. En ek het hierdie begeerte in my hart gehad, jy weet, ek wou verskriklik graag, as ons trou, wou ek vir haar 'n lied gesing het. Jy weet, en ek het my bedink, ek het dit nie gedoen nie. Maar sy toe nie geheim het, sy toe gegaan en 'n lied geskryf, en toe ons nou daar staan, en ons getroud, en ring aan, en ons is geseën, toe sing sy hierdie lied, wat absoluut vir my 'n aangrypende lied was, en wat by my gebly het. En ek het vir jare lank het ek al kort gesê, okay, kom ons gaan sit voor die klavier, en dan sing jy net weer vir my, en dan gaan lê ek daar op die naad van my rug op die vloer, en ervaar die guns en die seën van die Here in my lewe, deur hierdie lied wat sy gesing het. En almal in die kerk was aangeraak, en die trane het geloop terwyl sy dit gesing het, jy weet, en ek het besef, as ek die lied gesing het, sou die mense ook gehuil het, maar vir 'n ander rede. En
Maar dit was so 'n aangrypende belewenis en ek het net besef dat miskien iets van dit, daardie ervaring van 'n bruidegom wat vir sy bruid sing en die bruid wat vir die bruidegom sing, is iets wat Sefanja kom saamvat en sê, dit is wat gaan gebeur wanneer Jesus kom. Daarom het kinders van die Here niks om oor bang te wees nie, want hulle is veilig by God. Hy bevestig dit weer in vers 18, hy sê, die getreur by die fees sal ek van jou af wegneem. Dit is 'n las op jou, 'n skande. Kyk, ek sal dan afreken met almal wat jou in daardie tyd verdruk het. Ek sal die verlamdes verlos, al die slegte goed wat gebeur het. Ek sal die verlamdes verlos en hulle wat uitmekaar gejaag is bymekaar maak. Ek sal hulle roem en aansien gee in elke land waar hulle verneder is. Reg oor die wêreld waar God se kinders bymekaar is, sal hy hulle bymekaar bring, hy sal hulle herstel. Hy sal hulle oplig in vers 20, en daardie tyd sal ek julle laat kom. Terselfdertyd sal ek julle bymekaar maak. Ja, ek sal vir julle onder al die nasies op die aarde aansien en roem gee, wanneer ek julle lot voor julle oë verander, sê die Here. En ek het hierdie vers 20 keer gaan deurlees en ek het gaan kyk in die Hebreëus om seker te maak ek lees reg hierso. Want hy sê, want ek sal julle lot voor julle oë verander. Ek het gedink ek moet lees, ek sal julle lot voor hulle oë verander. Hierdie ander ouens gaan sien, daai ouens is by die Here, jy weet, en hy sê nee, dit is niks om hulle uit te waai nie. Julle wat dink jou lewe is swaar, jou lewe is moeilik, jou lewe is onseker. Op daardie dag as Jesus kom, dan sal jy jou eie oë nie kan glo oor die grootheid en die majesteit van wie God is en wat hy kom doen het in jou lewe nie. Hy sal jou nuut maak, hy sal verlossing bring, nuwe lewe, hy sal 'n toekoms gee. Maar onthou die realiteit van Sefanja is, God gaan straf. Sonde word gestraf. Mense wat dubbele lewens leef, word gestraf. Mense wat vir God nie dien nie, word gestraf. Met 'n vreeslike straf. Dit gaan verseker gebeur, want God is regverdig. Maar juist daarin word sy genade en sy liefde sigbaar, want hy maak die mensdom skoon, sodat hulle wat aan hom behoort, as bruid in sy teenwoordigheid kan gaan. En daarom is daar selfs 'n oordeel, altyd ook genade. Sefanja 3 vers 8, sy eerste deeltjie het gesê, daarom moet julle my verwag. Daarom moet julle my verwag. Die dag van die Here kan vandag wees. Dit kan vannag wees, dit kan môre wees. En daarom, wees gereed. Want God is op pad. Jesus is op pad. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons wil net voor U kom buig. Ons wil vir U eer, ons wil U naam groot maak. Here, U is 'n wonderbare God. 'n God van mag en krag en autoriteit. 'n God wat regverdig is in alles wat U doen. 'n God wat nie net sommer kies om te straf, sommer maar net om te straf nie. Maar Here, U straf dit wat vir U oneer aandoen. U straf dit waarmee ons vir U en mekaar benadeel. En daarom, Here, is dit so ons begeerte om naby aan U te leef. Is ons begeerte, Here, om saam met die mense in Josia se tyd daar op die trappe van die tempel te kan staan en te sê, Here, ons hoor U stem en Here, ons wil regmaak wat verkeerd is en ons wil ons sonde bely en ons wil net skoon maak, ons wil klaar maak met al hierdie gemors wat ons lewens besoedel. En Vader, ons vra vergifnis daarvoor. Vir ons lewens, ons gesinne, ons families, ons woonbuurtes, ons dorp, ons gemeenskap, ons land, die wêreld waarin ons woon. Pleit ons, Here, wees ons genadig en help dat ons tot insig kan kom, dat ons kan terugdraai na die lewende God toe
dat mense tot bekering kan kom. Nie net sommer tydelik omdat hulle skrik vir die boodskap van die vuur nie, maar Here, terugkom na die heilige God om in verhouding met U te leef. En Here, as daar enige van ons is wat vandag moet terugdraai, dan bid ons Here, vergewe my sonde. Here, was my skoon. Want Here, ek staan voor U en ek bely dat ek jammer is, omdat ek my eie pad geloop het. Want Here, U alleen is God. U alleen is God. En selfs U volk, U kinders, U kerk, raak maklik weggelei met die verleiding van die wêreld en met denke en lewenstyle wat maak dat ons vir U nie eer nie. En dit bely ons voor U. Here, kom ons vandag na U toe terug en vra ons, Here, was my skoon met die bloed van die lam. Want Here, ek weet U is op pad. Ek weet U is op pad. U kom. En Here, as U kom, wil ek gereed wees as deel van die bruid van die Here Jesus Christus. Here, dankie dat ons weer hierdie boodskap kan hoor, deur die profeet Sefanja. Dankie vir dit wat U deur hom gesê het, vir Juda, en deur die jare vir volke en nasies en kerke, maar ook vir ons vandag. Ons prys U groot naam. Amen. Kom ons sluit af met 'n lied waarmee ons ook dit sê, ek wil gereed wees. Ek wil gereed wees as Jesus kom. Kom ons staan op en dan sluit ons af met hierdie lied. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Soos U wil, kom leid my in die vrede.
Ag Here, wat 'n voorreg om te kan sê, Here, hier staan ons. Hier staan ons in Burgersfort gemeente se kerkgebou en ons sê vir U vandag, Here, dis ons begeerte om gereed te wees vir die koms van die Here Jesus Christus. En Here, dankie dat U die God is wat by ons is en wat vir ons seën. Wat vir ons seën met U genade, met U liefde, met U teenwoordigheid, met U krag, U leiding. Maar Here, dat U ons seën, ook deur ons te korrigeer, daar waar ons lewens verkeerd is. Ons loof en prys en eer U. Amen.